Wie julle, ek loop baie hier op my werf rond. Dan wonder ek nou, hoe kan ek my kop stil kry? En ek is seker, ek is nie al mens wie se kop raas nie. Maar dit is tog al 'n ding by my. Hoe kan ek net 'n lekker kalme kop kry? Dat my kop soos 'n wit stuk papier is, oop en ontvanklik vir alles. Dat ek nie so vasgevang is in wat gister gebeur en wat miskien oormôre kan gebeur nie. Nou lees ek 'n ding van iemand wat sê, hoe goed is dit om mense sintuie, met jou sintuie te werk. Soos jou kop besig raak. Nou is dit nou my huiswerk, nou loop oefen ek. Nou loop staan ek buitekant. Eers maak ek my oogies lekker oop en ek kyk, wat sien ek? Dadelik word my gedagtes weggelei van dit waaraan ek nou so dink. Na rukkie maak ek my oë toe. Dan hoor ek weer. Wat luister ek nou? Wat hoor ek nou? En dan begin ek ruik. Soos 'n dier hier in die lug in. Wat ruik ek nou? Wat proe ek nou? Wat voel ek nou? Hierdie windjie wat so sag hier teen my wang kom aanvlei. Al daai goedjies. As 'n mens jou sintuie wakker maak, vind ek, raak my kop kalm. Amper soos 'n, ek onthou my mamma het my vertel, sy moes my gereeld op die arm uitvat as sy my wil kos gee en onder 'n boom staan om my aandag af te lei dat ek moet eet. Dis amper so iets dat ons uit ons koppe kan uitkom. Uit hierdie vasgevangdheid in ons dinke. Dis nie eers denke daai nie, dis dinke. En dis nie ure se werk nie. Jy kan maar net voel as nou loop jou kop oor. Nou kook hierdie kastrol melk van gedagtes oor in jou kop. Gaan buitentoe. Al staan jy in die straat, al staan jy op jou balkon. En gebruik jou sintuie. En jy sal sien, jy word weer soos 'n kind, verwonderd van 'n voeltjie wat daar verbyvlieg, van 'n muurtjie wat miskien hier loop. En as 'n mens in verwondering is, kom 'n mens makliker uit by dankbaarheid. En as 'n mens eers by dankbaarheid gedraai het, nee wat, dan is jou dag reg. Dan is jou hele dag tot stigting. So as jy nou 'n tydjie het en jy wonder, die vakansie kom aan, ek wonder wat gaan ek doen? Gaan gee vir jou sintuie kos. Gaan gee vir jou 'n plek waar jou oë die horison kan sien. Ver uit kan sien. Vat jouself uit dat jou ore die lieflike klank van 'n voeltjie kan hoor. En jy sal voel hoe lig en hoe kalm en hoe rustig raak.